beteken toe God vir Adam gesê het, dat die aarde nou vervloek is, omdat hulle van die boom geëet het? Wat het dit beteken toe God vir hom sê, die aarde is vervloek? En hoe raak hierdie vloek op die aarde ook die mens? Hoe raak dit my? Hoe raak dit jou? Raak dit ons enigsins? Hoe raak hierdie dinge my? Is die vraag wat ons vanoggend wil beantwoord. En ek nooi u dan om die woord van die Here saam met my oop te maak by Genesis hoofstuk 3. Ons lees vanoggend daar saam, en ons gaan vir begin net eers vers 6 saam lees, dan gaan ons 'n bietjie praat ter inleiding vir die boodskap, en dan sal ons later die res van Genesis hoofstuk 3 lees. So kom ons begin vanoggend, dan lees ons net eers die 6de vers van Genesis 3 saam. Toe sien die vrou dat die boom goed was om van te eet, en dat hy 'n lus was vir die oë, ja, 'n boom wat 'n mens van kan begeer om verstand te verkry, en sy neem van sy vrugte, en gee dit ook aan haar man by haar, en hy het geëet. Net tot daar vir nou die saam lees, en ek wil graag met u of vir u my tema aankondig vir vanoggend, en dit is die vervloeking van die val. Ek praat vanmôre met u oor die vervloeking van die val. Kom ons stel net eers weer die storielyn op van dit wat gebeur het tot hier in hoofstuk 6 van Genesis. Aan die begin van die woord van die Here lees ons dat in 6 dae het God die hemel en die aarde geskape, en op die 7de dag het hy gerus van al sy werke. En nadat hy hierdie aarde geskaap het, hierdie skepping geskaap het, het hy teruggestaan en het gekyk na sy handewerk, en hy het gesê, dit is baie goed. Hy was tevrede met dit wat hy gemaak het. Hy was tevrede met dit wat hy voor hom gesien het. In sy oë, en omdat hy is wie hy is, was dit 'n volmaakte skepping, sonder fout, sonder gebrek. Die skepping het natuurlik sy hoogtepunt bereik op die 6de dag, toe God die kroon van sy skepping geskaap het, en dit was die mens, Adam. Uit die stof van die skepping wat hy self gemaak het hy vir Adam geformeer, en in sy neus het hy die asem van die lewe ingeblaas, en dit was die kroon van sy skepping. En God het hierdie hele skepping aan hierdie man Adam oorgelaat, om daaroor te heers. Hy het vir hom gesê, gaan, vermeerder en vul die aarde. Daar was genoeg vir Adam om te doen. Daar was 'n oorvloed van bome, waarvan Adam en sy vrou Eva kon eet. Daar was genoeg van alles vir Adam en Eva. Maar in die middel van die tuin, in die middel van hierdie tuin van Eden, was daar 2 bome. Daar was die boom van die lewe, en dan was daar ook die boom van kennis van goed en kwaad. En die ooreenkoms tussen God en die mens was dit: hulle mag van alles van hierdie tuin eet en geniet, waarvan daar vir hulle oorvloed was. Maar van hierdie boom wat in die middel van die tuin gestaan het, hierdie boom van kennis van goed en kwaad, van hierdie boom het God gesê, mag hulle nie eet nie. En nou wil ek net graag iets vir u noem, net so vir u eie kennisname. Dit gaan nie oor die boom wat in die tuin gestaan het, of die tipe boom wat daar gestaan het, of die tipe vrug wat die boom aan hom gehad het nie. Ek bedoel, God kon eintlik in die middel van die tuin ook 'n waterput gesit het en gesê het, jy mag van al die waterbronne drink, maar jy mag nie van daai een drink nie. God kon 'n grot daar gesit het in die middel van die tuin met 'n deur en gesê het, jy mag oral in hierdie tuin rond beweeg, jy mag net nie daarin gaan nie. Want jy sien, wat God in die middel van die tuin gesit het, gaan nie oor die voorwerp wat hy gevestig het nie. Wat hy in die middel van die tuin kom stel het, was 'n keuse. Hy het in die middel van die tuin iets kom sit, wat vir Adam en Eva 'n keuse sou gee. En vir solank as wat Adam en Eva die regte keuse bly maak het, dan sou hulle geen kennis gedra het van die kwaad nie. Jy sien, die enigste ding wat Adam en Eva in hulle lewe geken het, was goed.
Alles wat hulle geken het was goed. Hulle het niks behalwe goed geken nie. Vandat hulle eerste asem ingeneem het, was hulle blootgestel aan alles wat goed is. Hulle was blootgestel aan die goedheid van God, die goedheid van sy teenwoordigheid, die goedheid van sy voorsiening, die goedheid van verhoudings, die goedheid van die natuur. Al wat hulle geken het was goed, daar was nie kwaad nie. Daar was nie kwaad nie, kwaad het nie eers bestaan in hulle verwysingsraamwerk nie. Hulle het geen kwaad geken nie. Kwaad kon nie hulle menswees beïnvloed nie, omdat hulle dit nie geken het nie. Kwaad kon hulle denke nie infiltreer nie, omdat hulle dit nie geken het nie. Kwaad kon ook nie hulle harte besoedel nie, omdat hulle dit nie geken het nie. En vir solank as wat hulle nie van die boom geëet het nie, sou hulle geen kwaad geken het nie. Hulle sou net goed geken het. Maar, die oomblik wat hulle daarvan sou eet, die oomblik wat hulle die keuse sou maak om van daai boom te eet, sou hulle vir die eerste keer in hulle bestaan te doen gekry het met kwaad. Dit sou vir hulle die deur oopgemaak het vir die kwaad in hulle lewe. En kwaad sou dan in 'n oogwink hulle hele menswees deurtrek het soos 'n kanker. Hulle sou skielik iets by hulle menswees kom byvoeg het. Iets wat hulle oorspronklik nie gehad het as deel van hulle skepping nie. En dit is die kennis van kwaad. Omdat hulle gekies het om te doen wat hulle nie mag doen nie, sou hulle skielik geweet het wat dit is om te oortree en skielik weet hulle wat is kwaad. Maar ek wil dit net weer vir u noem, dat dit niks te doen gehad met die tipe boom wat in die middel van die tuin gestaan het nie. Dit was nie 'n vrug waarvan die sap so dodelik is dat dit die mensdom sou verdoem nie. Nee, wat die mens uiteindelik sou verdoem was die keuse om van die ding te vat wat hulle nie mag gevat het nie. Om te doen die ding wat God gesê het hulle nie moet doen nie. Die keuse om te oortree, die keuse om kwaad in hulle lewe toe te laat. God het van die begin af vir die mens 'n keuse gegee om vir hom te kies of teen hom. Hoor mooi, God het van die begin af vir die mens 'n keuse gegee om te kies of vir hom of te kies teen hom. Maar goed, soos die verhaal verder loop, sien ons dat die duiwel vir Eva verlei. En Eva luister na die verkeerde stem. En sy maak daai keuse, sy maak 'n fatale keuse. Adam kom nader, sy gee die vrug vir hom. Hy kyk vir haar, sy kyk vir hom, en Adam maak dieselfde fatale keuse. En in 'n oomblik verander alles. In 'n oomblik het alles verander. Dalk was daar skielik duisternis. Dalk was daar 'n knellende weerligstraal of 'n brullende donderslag. Dalk was daar skielik 'n doodse stilte, geen voeltjie wat fluit, geen dier wat 'n geluid maak nie. Dalk het al die diere van Adam en Eva gekyk, stip gekyk, met die verwonderende vraag wat vra, wat het julle nou gedoen? Maar skielik was alles anders. Onmiddellik was alles anders. En kom ons lees nou die res van Genesis hoofstuk 3. En ons kyk wat het verder gebeur, oomblikke nadat hulle hierdie fatale keuse gemaak het. Ons lees van vers 8 af in Genesis 3. En hulle het die stem van die Here God gehoor terwyl hy wandel in die tuin in die aandwyn. En die mens en sy vrou het hulle verberg vir die aangesig van die Here tussen die bome van die tuin. Toe roep die Here God na die mens en sê vir hom, waar is jy? En hy antwoord, ek het u geruis gehoor in die tuin en gevrees, want ek is naak. Daarom het ek my verberg. En hy sê,
Wie het jou te kenne gegee dat jy naak is? Het jy geëet van die boom waarvan ek jou beveel het om nie te eet nie? En die mens antwoord, die vrou wat u gegee het om by my te wees, sy het my van die boom gegee en ek het geëet. Daarop sê die Here God aan die vrou, wat het jy nou gedoen? En die vrou antwoord, die slang het my bedrieg en ek het geëet. Toe sê die Here God aan die slang, omdat jy dit gedoen het, is jy vervloek onder al die vee en al die diere van die veld. Op jou buik moet jy seil en stof moet jy eet al die dae van jou lewe. En ek sal vyandskap stel tussen jou en die vrou, en tussen jou saad en haar saad. Hy sal jou die kop vermorsel, en jy sal hom in die hakskeen byt. Aan die vrou het hy gesê, ek sal grootliks vermeerder jou moeite en jou swangerskap. Met smart sal jy kinders baar en na jou man sal jou begeerte wees en hy sal oor jou heers. En aan die mens het hy gesê, omdat jy geluister het na die stem van jou vrou en van die boom geëet het, waarvan ek jou beveel het om nie te eet nie. Vervloek is die aarde om jou ontwil. Met moeite sal jy daarvan eet al die dae van jou lewe. Ook sal dit vir jou dorings en dussels voortbring, en jy sal die plante van die veld eet. In die sweet van jou aangesig sal jy jou brood verdien, totdat jy terugkeer na die aarde, want daaruit is jy geneem. Want stof is jy, en tot stof sal jy terugkeer. Wat in hierdie gedeelte vir ons beskryf word, is dat daar in daardie oomblik 'n vreeslike vervloeking op die aarde neergedaal het. Daar was 'n vervloeking wat op hierdie aarde neergedaal het. Dit was die gevolg van die oortreding. En die titel van hierdie boom wat in die middel van die tuin gestaan het, die boom van kennis van goed en kwaad, daardie titel het skielik 'n realiteit geword in die lewe van Adam en Eva. Hulle het die deur oopgemaak vir die kwaad. En kwaad het ingekom en dit het alles kom besoedel. Van hier binne tot hier buite het dit alles kom besoedel. Die besoedeling het onmiddellik begin. Maar wat ek en jy nie uit die oog moet verloor nie, is dat die gevolge van hierdie oortreding, die gevolge van hierdie fatale keuse, het baie verder gestrek as net Adam en Eva. Die gevolge was verrykend. En die hele skepping, die hele totale skepping sou uiteindelik die gevolge van hierdie besluit voel. Alles wat goed was, en waarmee die Skepper tevrede was skielik deurtrek met kwaad. Die vloek as gevolg van die val. Die vervloeking van die val. En hier ek gaan nou vanaand so 'n bietjie kyk, vanoggend so 'n bietjie kyk, hoe hierdie vloek alles kom verander het. Hoe hierdie vloek die hele prentjie kom verander het. En uiteindelik 'n goddelike ingrype genoodsaak het. Die vloek van die sondeval het hoofsaaklik 2 areas van invloed gehad. 2 areas wat direk beïnvloed was deur hierdie vloek. Die eerste is die aarde en die tweede is die mens. Nou daar is ander areas ook, maar dis die hoofsaaklike areas van beïnvloeding. Die aarde en die mens. En ons gaan vanoggend by hierdie 2 areas van beïnvloeding stil staan. Hoe die vloek 'n effek gehad het op die aarde en op die mens. Kom ons gaan eers kyk na die aarde. Lees asseblief weer saam met my in Genesis 3 vers 17 tot 19. En aan die mens het hy gesê, omdat jy geluister het na die stem van jou vrou en van die boom geëet het waarvan ek jou beveel het om nie te eet nie, vervloek
is die aarde om jou ontwil. Met moeite sal jy daarvan eet al die dae van jou lewe. Ook sal dit vir jou dorings en dussels voortbring en jy sal van die plante van die veld eet. In die sweet van jou aangesig sal jy jou brood verdien, het God vir Adam gesê. Jy sien, in die volmaakte skepping soos God dit aan Adam oorgelaat het, was alles vrylik beskikbaar. Alles was in oorvloed vir die mens beskikbaar. Lees weer vers 9 van Genesis hoofstuk 2 saam met my. En die Here God het allerhande bome uit die grond laat uitspruit, begeerlik om te sien en goed om van te eet. Alles was daar. Alles wat hulle hart en hulle oë kon begeer om te eet, was vir in oorvloed aan hulle gelewer, vrylik beskikbaar. Dit was nie nodig vir hulle om te plant nie, dit was nie nodig vir hulle om nat te maak nie, dit was nie nodig vir hulle om versigtig te versorg nie, die vrug het net gekom. God het dit aan hulle voorsien, dit was hulle sin. Vrylik beskikbaar. Dink net vir jouself, wat beteken dit as iets vrylik beskikbaar is? Dink vir 'n oomblik by jouself, jy kan by Woolworths gaan inloop, of by Fruit and Veg gaan inloop, of by Pick n Pay gaan inloop. En jy loop in die winkel in en jy maak jou trollies vol, jy neem alles wat jy nodig het, en jy hoef nie te betaal nie, jy loop net daaruit. Alles wat jou hart begeer, pak jy in hierdie trollie in, en jy loop net uit, jy het nie nodig om 'n sent te betaal nie. Alles wat jou hart begeer, vat jy en jy loop huis toe, en jy gaan maak jou spens vol. Inteendeel, jy sal heel moontlik nie 'n spens hê nie, want jy hoef nie te vat vir môre nie, jy kan môre net weer gaan haal. Vrylik was dit vir hulle beskikbaar. Dit is wat Adam en Eva se lewe was voor die oortreding. Alles was vir hulle gegee, vrylik. Hulle kon eet volgens hartelus. Alles was hulle sin. Hulle kon maar net vat. Maar dit sou alles verander. Hierdie hele prentjie het verander na die sondeval, want vervloek is die aarde om jou ontwil, Adam. Vervloek is hierdie aarde. Met moeite sal jy daarvan eet al die dae van jou lewe. In die sweet van jou aangesig sal jy jou brood nou verdien. Jy gaan nou moet werk vir alles wat jy wil eet, Adam. Dit sal nie meer vrylik aan jou beskikbaar wees nie. Woolworths, Fruit and Veg, Pick n Pay het skielik tellers gekry. En jy gaan met jou hard verdiende geld moet betaal vir dit wat jy wil hê. Maar jy gaan ook nie net kan vat wat jou hart begeer nie, want skielik het jy 'n begroting. Met ander woorde, daar gaan dinge op die rakke wees wat jy graag wil hê, wat jy graag wil vat, maar jou begroting gaan dit nie toelaat nie, en helaas gaan jy dit moet los. Jou oë gaan dit sien, jou hart gaan dit begeer, maar jy gaan dit nie vir jouself kan vat nie. Ons almal ken daai gevoel. Met moeite sal jy daarvan eet, in die sweet van jou aangesig. Adam en Eva was onmiddellik uit die tuin van Eden weggevat. Die hekke van die tuin was gesluit en 'n gerub was aangestel om hulle uit die tuin uit te hou, en skielik, buite die tuin, moes hulle werk om aan die lewe te bly. Hulle moes werk, hulle moes plant, hulle moes nat maak, hulle moes versigtig versorg met die hoop dat dit wat hulle geplant het vir hulle vrug sou oplewer. En geliefdes in die Here, vandag pluk ek en jy maar nog steeds die vrug van hierdie val. Vandag beleef ek en jy nog die vrug van hierdie vloek wat op die aarde geval het. Weet jy waarom moet ons vandag nog werk vir ons inkomste? Waarom moet ek en jy vandag onsself afsloof? Ons moet werk met die hoop dat ons kos op die tafel kan sit. Met die hoop om genoeg bymekaar te maak vir ons ou dag. En in ons proses van werk en afsloof is die lewe besig om verby ons te jaag, en ons moet net werk. O ja, en dan moet ons natuurlik ook hoop
dat daar nie 'n ding soos 'n COVID-19 virus is, wat skielik maak dat ons nie kan werk nie. Wat skielik ons op 'n struktuur sit van nou ook, nou pyn. En skielik is my inkomste in gedrang en omdat my inkomste in gedrang is, kan ek dalk nie kos op die tafel sit nie. Want vervloek is die aarde om jou ontwil en met moeite sal jy daarvan eet. Maar dis nie al nie. God het 'n verdere ding vir Adam en Eva gesê in vers 18 van Genesis 3. Sê ook sal dit vir jou dorings en dussels voortbring. Met ander woorde, die aarde sal dit vir jou moeilik maak om van hom te eet. Jy gaan nie sommer net kan kry wat jy wil hê nie, die aarde sal teen jou werk. Jou arbeid en jou sweet, jou harde werk, sal maar net 'n deel wees van die stryd wat jy gaan hê, want die aarde sal dit nie vir jou maklik maak nie. Dis asof die aarde ontneem sal word van haar vrymoedigheid, haar gewilligheid om te gee. Nee, dit gaan dorings en dussels wees en ons gaan 'n stryd hê. Jy sal stryd voer teen die elemente. Haal gaan jou opbrengs verwoes. Vuur sal jou lande verbrand en droogte sal jou toekoms vernietig. Maar dit sal nie meer vir jou maklik wees nie, Adam en Eva. Dit sal nie meer vir jou maklik wees nie, mens, want vervloek is die aarde om jou ontwil. Kom ek wys vir 'n ander gedeelte in die skrif wat dit baie sterk vir ons bevestig. Sal jy asseblief saam met my blaai na Romeine hoofstuk 8. Romeine hoofstuk 8, dan lees ons daar 'n paar verse saam. Vers 18 van Romeine 8 gee vir ons 'n baie sterk leidraad waaroor hierdie gedeelte handel. Vers 18 sê, want ek reken dat die lyding van die teenwoordige tyd nie opweeg teen die heerlikheid wat aan ons geopenbaar sal word nie. Paulus praat hier van die hoop en die verwagting, die verlange om eendag met Jesus weer verenig te word en dan sal die stryd en die lyding van die teenwoordige tyd uiteindelik verby wees en verruil word met die heerlikheid wat geopenbaar sal word. Die moeite en die stryd van hierdie lewe sal uiteindelik verby wees. Maar kyk wat sê Paulus nou in hierdie gedeelte verder. Hy sê dat daar is 'n ander party. 'n ander party behalwe die mens wat ook met verlange uitsien na daardie dag. Kyk wat sê vers 19. Want die skepping wag met reikhalsende verlange op die openbaarmaking van die kinders van God. Dit sê dat die skepping is ook net so opgewonde oor daardie dag van verlossing. Sien net so uit na daardie dag van verlossing. Hoekom? Vers 20 sê, want die skepping is aan die nietigheid onderworpe. Die nietigheid van hierdie aarde. Nie gewillig nie, maar ter wille van hom wat dit onderwerp het. God het hierdie aarde onderwerp aan die vloeking, aan die nietigheid. Sien julle, die skepping ly. Die skepping ly verdrukking, want dit is onderworpe aan die vloek en dit wag in reikhalsende verlange op die dag van verlossing. Hoor wat sê dit verder in vers 21. In die hoop dat ook die skepping self vrygemaak sal word van die slawerny van die verganklikheid, tot die vryheid van die heerlikheid van die kinders van God. Die skepping verlang om vrygemaak te word van die verganklikheid, om vrygemaak te word van die nietigheid, vrygemaak te word van hierdie vloek wat op haar neergedaal het. En hoor wat sê vers 22, want ons weet dat die hele skepping tesame sug en tesame in barensnood is tot nou toe. Die skepping sug. Die skepping, die aarde, is in barensnood, soos 'n vrou wat baar. Daar is smart en daar is pyn en daar is moeite. Maar dit was nooit veronderstel om so te wees nie.
Die aarde was nie geskape om te sug nie. Die aarde was geskape gewees om te gee, om in oorvloed te gee. Maar die mens het in sonde geval, die keuse gemaak teen God, en God sê, vervloek is die aarde nou om jou ontwil, mens, Adam. Mense wonder soms, waar kom aardbewings vandaan? Waarom so baie aardbewings? Waarom is daar aan die een kant van die aarde 'n geweldige tsunami? Mense verspoel in die water. En dan aan die ander kant van dieselfde aardbol is daar 'n hongersnood as gevolg van poeierdroogte. Wil jy weet waarom dit voorkom asof die aarde vyhandig is? Weet jy waarom is die aarde vyhandig teenoor die mens? Want die mens het haar onder die vloeking ingebring. Die mens het die vloek oor haar gebring. Wil jy weet waarom die aardbewings en die tsunamies en die droogtes? Dit is omdat die aarde sug, sy murmureer, sy moan en sy groan, sy beleef die pyne en die smarte soos 'n vrou in barensnood en sy sug. En sy verlang na die dag van verlossing deur die een wat haar gemaak het. Sy wil ook verlos word van die verganklike. So die aarde is die eerste area van invloed wat geraak word deur die vloek van die sondeval. Maar daar is ook 'n tweede area. 'n tweede area van invloed deur die vloek, en dit is die vloek op die mens. Die mens word net so daardeur geraak. Ons het dit nou saam gelees in die eerste plek wat ons sien waar die vloek oor die aarde, die vloek as gevolg van die sondeval, homself kom beïnvloed, is in die huwelik. Die huwelik tussen man en vrou sal daaronder ly. Dit sê in vers 16 hierdie woorde. God sê vir die vrou, na jou man sal jou begeerte wees en hy sal oor jou heers. Die orde van die huwelik gaan deur mekaar gekrap word. Dit sal vir die vrou al moeiliker raak om haarself te onderwerp aan die man. Sy gaan wil heers oor haar man. Sy gaan dit moeilik vind om haarself te onderwerp. En by die mans is dit so dat sommige van hulle posisie as die hoof van die huis gaan misbruik, en ander gaan sy posisie as hoof van die huis heeltemal nalat, verwaarloos en glad nie belangstel nie. Huwelike sal die mekaar gekrap word. En dit is dinge wat vandag in ons samelewing gebeur, in huwelike. Die egskeidingssyfer is deur die dag, want daar waar Christus nie betrokke is nie, is die ordes die mekaar gekrap. En ons sal nou terugkom na die kwessie rondom die vermeerdering van smarte by die baar van kinders. Kom ons gaan kyk net eers na die grootste invloed wat die sondeval gehad het. God het aan Adam gesê wat sal gebeur as jy van die boom eet, kan jy onthou? God het vir hom gesê dat as jy van daardie boom eet, sê vers 17, as jy van die boom van kennis van goed en kwaad eet, die dag as jy daarvan eet, sal jy sekerlik sterwe, sê Genesis 2 vers 17. Die dag as jy daarvan eet, sal jy sekerlik sterwe. Jy sal doodgaan, het God gesê. Maar nou weet ons dat Adam en Eva daarvan geëet en hulle het nie onmiddellik gesterf nie. Hulle het nie dood neergeval toe hulle van daai boom eet nie. En nou mag u dalk verward wees, wat het God dan bedoel toe hy gesê het dat hulle sal sekerlik sterwe. Kom ek verduidelik vir u wat dit beteken het. Jy sien, ons moet die konsep van dood eers mooi verstaan, alvorens ons die mooi verstaan wat hier gebeur het. Wanneer die Bybel praat oor die dood, wat oor die mens kom as gevolg van die sondeval, dan is dit belangrik om te verstaan dat hierdie dood bestaan uit 3 dele. Daar is 'n 3-ledige dood wat oor die mens kom as gevolg van die sondeval. Dis 'n geestelike dood, 'n liggaamlike dood en ook 'n ewige dood.
Nou kom ek verduidelik vinnig vir u, wat is hierdie drieledige dood, hierdie drie fasette van die dood. Daar is 'n geestelike dood wat oor die mens kom as gevolg van sonde. Hierdie dood is die fisiese skeiding tussen God en mens. Daar is 'n geestelike dood. Met ander woorde, daar is nie geestelike lewe binne hierdie mens nie. Die geestelike dood is daar as gevolg van die skeiding tussen God en mens, die vyhandigheid tussen God en mens. Daar is nie 'n verhouding wat bestaan tussen die God en mens nie. Daarom is daar geestelike dood. Dan is daar ook die liggaamlike dood. Die liggaamlike dood is die fisiese veroudering van die liggaam. Hierdie liggaam van ons raak swak. Hy verouder en dan op 'n stadium dan bereik hy sy breekpunt. Of dit nou is deur middel van siekte of deur middel van ouderdom. Hy bereik sy breekpunt en hy blaas sy laaste asem uit. Dit is die liggaamlike dood. En dan is daar ook die ewige dood. Hierdie dood is die dood wat wag aan die ander kant van die liggaamlike dood. Dit is vir hom wat in sy geestelike dood gesterf het, wat nooit vrede by God gevind het nie. Hy sal die ewige dood tegemoet gaan, daai ewige skeiding tussen God en mens. Nooit weer is daar 'n kans vir hom om met God reg te maak nie, 'n ewige skeiding, die ewige dood. Nou hierdie dood, hierdie drieledige dood, liggaam, geestelik en ewig, is die dood wat Adam en Eva gesterf het die oomblik toe hulle aan daardie vrug eet. Hierdie drieledige dood is die dood wat hulle gesterf het, kom ek verduidelik vir u. Die oomblik toe Adam en Eva daardie vrug vat, daai keuse maak om daarvan te eet, in daardie oomblik het hulle geestelik gesterf. In daardie oomblik het daar verhoudingsbreuk plaasgevind. Die verhouding tussen God en mens was geskenk en beskadig. En as gevolg van die skeiding was Adam en Eva onmiddellik geestelik dood. Hulle het ook die liggaamlike dood deelagtig geraak. Onmiddellik was hulle liggaam onderworpe aan hierdie proses van veroudering en verswakking en uiteindelik die dood. Jy sien, Adam en Eva sou aanvanklik vir ewig geleef het. Hulle liggaam was nie onderworpe aan hierdie proses van die liggaamlike dood nie. Maar die oomblik toe hulle die keuse neem om daai vrug te eet, toe is hulle liggaam onmiddellik as gevolg van die geestelike dood ook onderworpe aan die liggaamlike dood. Van daai dag af sou hulle oud word, swak word en uiteindelik 'n breekpunt bereik waar die laaste asem uitblaas, en dit sien ons ook in die Bybel baie jare later. Maar die derde deel, die ewige dood, was ook hulle deel. Want as gevolg van die geestelike dood wat ingetree het, die feit dat daar skeiding was tussen hom en God, as hy in daardie toestand sou sterf, sou hy ook die ewige dood tegemoet gegaan het. Adam en Eva het in daardie oomblik die drieledige dood tegemoet gegaan. Hulle het die drieledige dood gesterf, die oomblik toe hulle die keuse gemaak het. Nou kom ek rig u aandag net vir 'n oomblik op die woorde van Romeine 5 vers 12. Luister mooi wat sê dit. Romeine 5 vers 12. Daarom, soos deur een mens die sonde in die wêreld ingekom het, dis Adam. Soos die sonde deur een mens die wêreld ingekom het, en deur die sonde die dood as gevolg van die sonde. Luister mooi, en so die dood tot alle mense deurgedring het, omdat almal gesondig het. Sien jy wat sê die gedeelte? Adam het die sonde in die wêreld ingebring, en saam met die sonde het hy ook die dood ingebring. En hierdie dood het uiteindelik deurgedring tot alle mense. Want jy sien, ons word gebore onder dieselfde vloek. Ons leef op dieselfde vervloekte aardbodem, onderworpe aan hierdie drieledige dood. Ons word geestelik doodgebore. Ons word gebore sonder dat daar 'n verhouding is tussen ons en God. Daai verhouding moet eers vasgestel word in die tyd wanneer ons die keuse sou neem. Ons word gebore ook liggaamlik dood in die proses van die veroudering en verswakking en uiteindelik breekpunt bereik.
Ons word ook gebore onder die kloue van die ewige dood. Die dood wat vir ons wag, as ons nooit geestelik weer gebore word nie. Geliefdes, weet jy waarom word die mens siek? Dis omdat ons gebore word in die greep van die dood. Ons word gebore met 'n sterflike liggaam. Van die dag van ons geboorte af is ons liggaam in die proses van doodgaan. Elke dag wat ek ouer word, is ek 'n dag nader aan my dood. Daarom is die liggaam vatbaar vir siektes. Hy's vatbaar vir verskillende siektes, van die dodelikste kanker tot die eenvoudige verkoue. Ek word siek, want my liggaam beweeg stadig maar seker nader aan sy dood. En waar begin hierdie proses van doodgaan? Dit begin by die dag van my geboorte. Dawid het geskryf, in sonde is ons gebore, en in ongeregtigheid ontvang ons moeder ons. Dit begin by geboorte. Nou kom ek vestig net weer u aandag op Genesis 3 vers 16. Dit sê, en ek sal grootliks vermeerder jou moeite en jou swangerskap. Met smart sal jy kinders baar. Hierdie smart wat 'n mamma sal hê wanneer haar kind gebore word, is 'n tweeledige smart. Dis nommer 1, die smart van die fisiese pyn waardeur sy moet gaan om daai kind te dra en uiteindelik ook te baar. Maar daar is ook 'n tweede deel aan hierdie smart verbonde. En dit is die herinnering dat daardie babietjie gebore word in die greep van die dood. Dat daardie babietjie gebore word net om eendag weer dood te gaan. Dat daai babietjie gebore word vatbaar vir die dood wat oor hom is deur siektes en deur swak word. Geestelik, liggaamlik en ewig. Ons geboortedag is eintlik nie die begin van ons lewe nie, dis eintlik die begin van ons dood. Geestelik, liggaamlik en ewig. Geliefdes, dit was die gevolge gewees van die dag toe Adam en Eva die keuse gemaak het om van daardie vrug te eet. 'n Keuse gemaak het om God se gebod te oortree. Daar het 'n vloek op die skepping neergedaal. Daar het 'n vloek op die aarde en op die mens neergedaal. Die aarde is vervloek. En vandag nog beleef ons die gevolge van 'n vervloekte aarde. Die wispelturigheid van die aarde. Soos 'n onstuimige see stamp sy haar golwe en die mense ly dikwels onder dit. Dit alles terwyl die mens op haar vervloekte aardbodem moet rondloop, onderworpe aan 'n geestelike dood, liggaamlike dood en 'n ewige dood. En al hierdie dinge het gebeur in een oomblik. In een oomblik, daai fatale oomblik, toe Adam en Eva die keuse maak om teen God te oortree, die hele skepping verdoem tot 'n ewigheid van verdoemenis. En ek en jy, geliefdes, ons kan nie daarvan wegkom nie. Ons kan dit nie ontsnap of ontvlug nie. Nou as ek hier vanoggend moes amen sê en loop, dan sou dit verseker 'n tragiese verhaal gewees het. 'n Boodskap van tragedie, 'n verdoemende boodskap. Maar geliefdes, dank God, die verhaal eindig nie hier nie. Die boodskap eindig nie hier nie. Want jy sien, die Skepper God, die een wat ons liefhet, die een wat sy skepping liefhet, hy was nie van plan om ons sommer net so te los nie. Hy was nie van plan om sy skepping net te los in daardie val van die vloek nie. Nee, hy was van plan om ons los te maak uit die greep van hierdie vloek. Hy het in gedagte gehad om hierdie vloek van ons af te haal en dit van ons te verlig en die oorwinning oor die vyand te gee. En hierdie voorneme van God om ons te verlos van die vloek
is alreeds ook hier in Genesis 3 aan die mensdom en aan die wêreld en aan die vyand geopenbaar. Nadat Adam en Eva dit oortreding erken het, het God na die duiwel toe gedraai. En dit is die woorde wat God in hierdie oomblik aan die duiwel gespreek het, wat vir ons baie duidelik wys dat die Skepper God nie van plan was om ons net daar te los nie. Lees saam met my die woorde van vers 15. Jy ken die woorde baie goed, dit staan bekend as die moederbelofte, die eerste belofte van alle beloftes. Wat is hier die belofte? God sê vir die slang, vir die duiwel, ek sal vyandskap stel tussen jou en die vrou, en tussen jou saad en haar saad. Hy sal jou die kop vermorsel, jy sal hom in die hakskeen byt. Wanneer God hier praat van haar saad, dan verwys hy na die Christus, die Messias, die beloofde verlosser, wat uiteindelik eendag uit die saad van 'n vrou gebore sal word. Uit die vrou sal daar 'n verlosser vir die mens kom, en sy naam sal Jesus Christus wees. En God sê ook, maar uit jou saad sal daar vyandskap wees met hom. Wie is jou saad? Dis nou Satan en sy instrumente, die vervloekte wêreld, en ook almal wat aan sy kant sal wees. Daar sal vyandskap wees, en wat gaan gebeur? Hierdie vyandskap sal opbou tot 'n klimaks, tot 'n hoogtepunt. En wat sal by daai klimaks gebeur? God sê, hy sal jou die kop vermorsel, en jy sal hom in die hakskeen byt. God sê vir die duiwel dat jy sal hom dalk beet kry. Jy sal hom dalk in die hakskeen gebyt kry, maar hy sal jou 'n kophout toedien en jy sal dit nie oorleef nie. En met die mense verwerping van Jesus, toe hulle hom uiteindelik geneem het na die kruis toe en hom gaan kruisig het, in daardie oomblik het die vyand sy byt ingekry. Hy het die hakskeen van Jesus gebyt, maar die Seun van God het sy hiel gelig en hy het die kop van die slang vermorsel. Hy het hom getrap en hy het hom oorwin. Hy het dit gedoen deur die dood aan die kruis. Is dit nie ironies dat dieselfde gebeurtenis wat die vyand gedink het dat die oorwinning behaal het, was uiteindelik die koppe wat aan hom toegedien was. Christus het hom die kop vermorsel. Maar geliefdes, kom ons laat vir 'n oomblik toe dat die Here deur sy onfeilbare woord net vir ons weer kom wys en herinner aan die gevolge en die effek van hierdie oorwinning wat sy geliefde seun vir ons behaal het. En hierdie teks het ek vir u nou op die bord gesit. Galasiërs 3 vers 13 som dit vir ons baie mooi op. Dit sê Christus het ons losgekoop van die vloek van die wet. Hoe het hy dit gedoen? Hy het dit gedoen deur vir ons 'n vloek te word. Want daar is geskrywe, vervloek is die een wat aan 'n hout hang. Jy sien, die Here Jesus het die vloek van die mens kom afval, deur die vloek eers op sy eie skouers te kom plaas. Hy het daardie vloek vir ons gedra. Die vloek wat oor die mens gehang het, het Christus deur sy kruisdood kom verhef, kom ophef. En hy het ons kom loskoop. En vandag, geliefdes, het hy die mag en hy het die autoriteit om mense vry te spreek van die dood wat oor ons gekom het die dag van die vervloeking. Daardie dood, die liggaamlike dood, die geestelike dood, die ewige dood, dit is in God, dit is in die Here Jesus se mag om daardie dood van ons weg te neem. Paulus het hieroor geskryf aan die gemeente van Efese. Hy skryf in Efesiërs 2 vers 1 hierdie woorde: en julle het hy lewend gemaak wat dood was deur julle misdade. Julle wat dood was deur julle misdade, liggaamlik dood, geestelik dood, ewig dood, julle het hy lewend gemaak. So die kruishout het die geestelike dood van die mens ontbind. Ons hoef nie meer geestelik dood te wees nie, want geestelike lewe is nou vir ons beskikbaar. Hoor wat sê Romeine 6, hy praat van die volgende faset van dood. Efesiërs 2 praat van die geestelike dood en daar is nou geestelike lewe.
Maar luister wat sê Romeine 6 in vers 23. Die loon van die sonde is die dood, maar die genadegawe van God is die ewige lewe in Christus Jesus ons Here. So die kruisdood van Jesus het nie net geestelike lewe gebring nie, maar ook ewige lewe. Ek en jy kan in hierdie lewe op hierdie aarde geestelik lewe en uitsien na 'n ewige lewe. En dan in 1 Korintiërs 15 word 'n ander aspek van Christus se verlossing ook vir ons beskryf. In vers 53 van 1 Korintiërs 15 sê, want hierdie verganklike, dis nou my hierdie verganklike liggaam moet met onverganklikheid bekleed word. Hierdie sterflike liggaam moet met die onsterflike bekleed word. En dan sê vers 54 hierdie woorde, en wanneer hierdie verganklike, hierdie sterflike liggaam met onverganklikheid bekleed is, en hierdie sterflike liggaam met onsterflike bekleed is, dan sal vervul word die woord wat geskrywe is, die dood is verslind in die oorwinning. Paulus praat van 'n dag wat ons met Jesus verenig sal word, of na ons dood, of nog met sy wederkoms. Maar daardie dag van vereniging sal ons aardse, verganklike, sterflike liggaam omgeruil word. En ons sal 'n nuwe liggaam ontvang, 'n hemelse liggaam, 'n ewige, onsterflike liggaam. En op daardie dag sal selfs die liggaamlike dood ook nie meer ons deel wees nie. Ons liggaam sal nie meer onderworpe wees aan die dood nie, want die liggaam sal 'n onsterflike liggaam wees. Want jy sien aan die kruis het die Here Jesus elke faset van die dood, die liggaamlike dood, die geestelike dood en die ewige dood oorwin. Dis daarom dat elke wedergebore kind van God, en ek hoop u is ook een van hulle, maar daarom kan elke wedergebore kind van God saam met Adam uitroep hierdie woorde: dood, waar is jou angel? Doderyk, waar is jou oorwinning? Jy sien die dag toe die Here Jesus die kop van die vyand vermorsel het, het hy vir die mens die oorwinning oor die dood ook kom skenk. Jesus het dit alles oorwin aan die kruis. Hy het die kop van Satan kom vermorsel, die vervloeking van die mens kom afhaal, en die oorwinning het hy aan die mens kom bied. Hy het kom herstel wat die mens gebreek en vernietig het. Die Skepper was nie van plan om sy skepsels te los daar in die gemors wat veroorsaak was nie. Daar toe die vloek op die aarde neergedaal het. So geliefdes, deur die ewigheid van bestaan, van die begin van die skepping af, van die begin van alles wat ontstaan het, was daar nog altyd twee figure wat 'n skaduwee oor die mensdom kom gooi het. Twee figure waaronder ons as dit ware leef. Dit is 'n boom en 'n kruis. Die gebeure by die boom het vernietig. Die gebeure by die kruis het oorwin. Albei hierdie figure, die boom en die kruis, het vir die mens 'n keuse kom bied. Die keuse was klaar gemaak by die boom. En hier ek leef vandag onder die gevolge van daai keuse. Maar geliefdes, daar is 'n tweede figuur wat vanmôre weer vir jou 'n keuse kom gee. Wat vanmôre weer aan jou 'n keuse kom bied. En daardie keuse is een van twee keuses. Dis of 'n keuse vir God of 'n keuse teen God. En let mooi op wat ek net vir u wil sê. Die gebrek aan 'n keuse vir God is eintlik gelykstaande aan 'n keuse teen God. Vanmôre word daar aan u 'n keuse gegee. En ek wil vanmôre vir jou vra, het jy al gekies?
Het jy al gekies? Kom ek sluit af met 'n vraag. 'n Vraag wat die Here Jesus self aan iemand gevra het. Hierdie was 'n vraag wat Jesus gevra het aan die suster van Lazarus by sy dood, net voordat Jesus hom uit die dood uit opgewek het. Het Jesus hierdie woorde gespreek in Johannes 11 vers 25 en 26. Jesus sê vir haar: Ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo, sal lewe al het hy ook gesterwe. En elkeen wat lewe en in my glo, sal nooit sterwe tot in ewigheid nie. Glo jy dit? Die Here Jesus het dit vir die suster van Lazarus gevra en hy vra dit vanmôre ook vir jou. Glo jy dit? Ek vra jou weer die vraag. Het jy al jou keuse gemaak? Amen. Kom ek bid saam. Kom ons bid saam. Here Jesus, ons lees weer hierdie waarhede. En ons is aanbidding voor U omdat ons verstaan wat die prys was wat U vir ons betaal het. Ons verstaan waarom dit noodsaaklik was, absoluut noodsaaklik, dat U na hierdie aarde toe moes kom, want ons, tesame met die aarde, was onder die vloek van die sondeval. En Here Jesus, ons aanbid U, dat U vir ons hierdie vervloeking, die vloek van ons kom afhaal het. Dat U ons kom loskoop het van hierdie vloek. Deur die vloek self op U eie skouers te plaas. O Here, ons sal nooit kan begryp dit wat U werklik vir ons gedoen het nie. Hoe U dit werklik moes beleef in daardie oomblik. Toe die vloek van die wêreld, die vloek van die aarde, op U skouers geplaas word. En nie as 'n vervloeking daar aan die kruis uitgehang het. Ag Here, ons aanbid U. Vader, ons is so dankbaar om die woord te lees en te sien dat U van die begin af die plan gehad het. En die res van die Bybel is vir ons die beskrywing van hoe U hierdie plan in aksie gebring het. Hoe dat U vir Uself 'n nasie gevestig het in Abraham en sy seuns. Hoe dat U vanuit die stamme van Israel 'n Messias vir ons laat gebore word. Hoe U hom bewaar het, geleer het, gelei het deur sy lewe en oorgegee het om hierdie prys vir ons te betaal. Here, my gebed is in hierdie oggend, in hierdie oomblik, dat wie ook al na hierdie boodskap luister, nie meer sal uitstel om die boodskap te maak, om die keuse te maak. Nie meer sal hinker nie, nie meer sal uitstel, Here, maar dat hulle die keuse sal maak. Die keuse sal maak om hulle lewe aan U oor te gee. Here, ons aanbid U vanoggend. Ons aanbid U vir wie U is en vir wat U vir ons gedoen het. Ere vir U lieflike naam. Amen. Geliefdes, ons nooi U om vanaand weer in te skakel by die aandbyeenkoms, die aandboodskap, en mag hierdie dag vir U ook 'n wonderlike seën wees. Totsiens.